Skepe en Klinieke deur Marius Alberts. Ons vaar op en af soos 'n spul krummels op 'n eendedam. Dis van Italië na Griekeland en dan weer na Turkye. Nes 'n mens dink jy vat weer grond, is dit al die pad terug. Die gaste betaal duisende dollars om so op en af te jaag. Skoon skuins sê ek vandag vir julle. Nou moet julle weet, ek is maar 'n bangerige ouetjie. Sit liefs voor 'n rekenaar as om held te speel. Hoe ek hier geland het, weet ek nie. Marius Alberts, wie 'n nasionale diploma in verpleegkunde verwerf het, besluit om as sulks op luukse passasiersskepe te gaan werk. Hy deurkruis die oseane, verken die kontinente en beleef die mens en sy dinge. In hierdie bundelsketse neem hy die alledaagse in buitengewoon en humoristiese gebeure vas. Kom deel in die pret deur sy humoristiese blik.